as ek by 'n plaas aankom en ek sien daar is gras, dan is dit altyd 'n goeie teken van water. Deel hierdie video met jou vriende. Gee hom 'n duimpie op, like, favorite, share, subscribe. Hier is een van 14 boorgate waarvan 9 toegerus is. Liters per uur is nie gemeet. Die boorgate is nie almal op een spesifieke plek, is oor die hele terrein versprei. Ek het nog meer foto's, meer video's. En voor my agter jou, ten minste 3 meter hoog.